Goeiemôre Graad 10s. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ek hoop julle is veilig en lieflik en gesond en hard aan die werk. Goed, ons gaan vandag hersiening doen van oefening 2. Dit is alles vrae wat jy asseblief agter in jou handboek moet doen. So as jou terme nou nog nie klaar is van hoofstuk 3 nie, kan jy maar net dit op sy sit vir 'n rukkie. Ek en jy gaan nog vir hierdie les en volgende les besig wees met hersiening, so jy kan asseblief agter in jou boek werk. Onthou, dis nie nodig dat jy die vrae afskryf nie. Ek sal al die vrae vir jou afrol wanneer ons terug is, maar jy kan vandag se datum skryf, jou opsom, ag, jou opskrif is hersiening en hulpverlening. Vir hoofstuk 2 dan. Hier vraag om alles uit ou vraestelle uit, so dit is die tipe vraag wat jy in 'n vraestel kan verwag. Ek gaan vir jou die vraag wys, ek gaan hom saam met jou deurgaan, ek gaan vir jou verduidelik hoe ons dit sal benader in 'n vraestel. Ek wil 'n beroep op jou doen dat jy die video sal pause en dalk eers self probeer om dit te antwoord. Toe gaan jy regtig 'n punt daarin wees om net alles neer te skryf nie. So dit is my voorstel, maar jy is welkom om te werk soos jy voel is goed. Ek dink maar net jy sal baie daarby baat as jy self eers die vraag probeer beantwoord en dan die video play om my antwoord te sien en hoe ek dit stap vir stap som met jou verduidelik. Goed, so in 'n tipiese vraestel sal jou eerste vraag kort vraag wees, multikeuse vraag. So as ons gaan hierna kyk, 1.1.4 sê, die organelle wat proteïene vervaardig, word een van die volgende genoem. Nou hierdie goed is so belangrik dat jy jou opsomming, ek weet jy het nou nie die dubbel folie opsomming wat ek vir jou gegee het van 'n plant en 'n diersel nie, maar jy moet dit al voor jou kan sien en presies weet elke organel se funksie. Ribosoom is proteïensintese. Mitokondrion is energieverskaffing of respirasie. Kloroplas is fotosintese. So moet jy elke eenetjie ken op die punte van jou vingers, dat jy dit so vinnig kan deurgee. So hier vra hulle vir jou presies proteïen vervaardig. So dit is proteïensintese en jy moet dus dan weet dat dit 'n ribosome is. 1.1.5 vra, daardie deel van die plantsel wat verantwoordelik is vir ondersteuning om die plantselletjie stewig te hou. Nou as jy jou werkies goed genoeg ken, sal jy eintlik weet daar's 2. Die selwand is hard en dis hoekom 'n plant sal 'n selwand het en nie net 'n saammembraan nie, maar ook turgordruk wat opbou in die vakuool. Hoe voller die vakuool, hoe meer druk op die sitoplasma, hoe meer druk op die selwand. So die antwoord hier is D, die selwand en die vakuool. Hulle moet saamwerk om daardie funksie te verrig. Goed. Dan die volgende ene, 1.1.6. Die organelle wat 'n belangrike rol speel, daar's 'n spelfoutjie uit die vraestel uit, speel in mitose in diercelle. Nou, ek weet ons het nog nie mitose gedoen nie. So hierdie vraagie kom eintlik uit dieselfde vraestel as waar ons mitose sal behandel. Dit is in die volgende hoofstuk. Maar as jy jou werk ken, sal jy deur eliminasie kan bereken wat die antwoord is. Lysosome is klein vakuoltjies wat verteer. Kromoplaste of kloroplaste. Kloroplaste is groen, so hulle doen fotosintese. Kromoplaste is gekleurd, hulle gee die kleur aan blommetjies en blaartjies. Ribosome is proteïensintese, so die sentriool is betrokke by seldeling. Dit het op jou notas ook gestaan, maar ons gaan dit weer in detail bespreek by mitose. Mitose is die deling van selle. Goed, 1.1.7, die plek waar cellulare respirasie plaasvind, dis weer een van daai funksies wat jy op die punte van jou vingers moet ken, en dit is dan die mitokondrium. Goed, lekker maklik, 2 per elk. Dan terme, altyd in die lewensvraestel, so jy moet jou terme baie goed ken, hulle gee vir jou die definisie en jy moet die korrekte term neerskryf. Dis gewoonlik net een woord, party definisie sal jy self sien in die terme wat jy neerskryf aan die begin van elke hoofstuk. Is 'n dubbelwoord, dan moet jy obviously al twee woorde skryf, maar jy kan nie 'n hele sinnetjie daar gaan neerskryf nie. Goed. 'N koolhidraat wat 'n strukturele funksie in plante verrig, so dis die koolhidraat wat ons in selwande kry en dit is cellulose.
en dan 1.2.2 vakuole of blaasies wat ensieme bevat wat dooie of ou selle afbreek. Dit is 'n lysosome. Goed. So dit is hoekom dit vir my belangrik is dat jy aan die begin van elke hoofstuk jou terme neerskryf en dit dan nou obviously ook baie goed gaan leer. Dan afdeling B, hierdie is nou jou langer tipe vragies. Hier gee hulle vir jou 'n skets en ek vind dat baie van julle in 'n toets sommer net na die skets kyk en dadelik die vraag begin antwoord en dan maak jy stupid foute. So hulle gee vir jou 'n goeie beskrywing bo die skets. So lees dit asseblief 1 of 2 of 3 keer deur dat jy presies weet wat in hierdie skets aangaan. Hulle sê Alfred stel 'n eksperiment op. Hy skil 'n aardappel af en hol dit uit soos in die onderstaande diagram aangetoon. So die pers gedeelte wat jy sien, hierdie gedeelte is nou die aardappel. Dan sit hy 'n suikeroplossing daar in die uitgeholde gedeelte, met ander woorde hoë konsentrasie suiker, lae konsentrasie water. En hy tap dan suiwer water in die beker en laat die eksperiment vir 'n paar uur staan. Nou as ons net na hierdie skets kyk, dan kan ons aflei wat gaan gebeur. Hy het spelkies om sy aardappel in plek te hou, hy het water onder, die aardappel dien dan as die membraan en heel bo het jy die suikeroplossing. So ons weet dat tydens osmose beweeg water van waar daar baie water is, met ander woorde die suiwerste vorm van water, tot waar daar min water is, so meer ander stowwe en in hierdie geval is dit suiker. So ons kan die afleiding maak nog voordat ons selfs na die vraag gekyk het, dat hier osmose plaasgevind het en dat die water van hierdie baie suiwer water deur die aardappel beweeg het tot waar daar min water is, met ander woorde waar die suikeroplossing is. Goed, kom ons kyk wat hulle van vra. Hulle vra, wat sal met die suikeroplossing in die uitgeholde gedeelte gebeur na 'n paar uur? Ons het nou klaar gesê ons vermoed die water, die suiwer water gaan opbeweeg deur die aardappel, so die suikeroplossing se vlak gaan styg. Dan 2.1.2 noem die proses waardeur die watermolekules beweeg het. Ons weet watermolekules beweging, as jy jou definisies goed ken, is deur die proses van osmose. En die laaste enetjie moet jy 'n definisie gee vir osmose. Beweging van water van 'n hoë na 'n lae water konsentrasie deur 'n differentiële deurlaatbare membraan totdat die dit oral dan dieselfde is, maar daai deeltjie kan jy uitlos. So daar is jou antwoorde soos ons dit bespreek het. Goed. Dan het ons 'n vraagie oor selle. Hulle sê die diagram toon 'n menslike lewersel en 'n vergroting van 'n plasma membraan. So nou kan jy dadelik sê, ag, ons het nog nie van 'n lewer geleer nie. Ek gaan eers hierna kyk nie. Dis 'n tipiese diersel. Hy het net heel bo 'n bietjie van 'n 'n ander vorm en ons gaan dit later in 'n verdere hoofstuk in detail bespreek, maar jy kan baie vragies oor hierdie sel alreeds beantwoord. Jy kan sien hulle het vir jou die selmembraan vergroot. Jy kan mooi die fosfolipid laag sien. Daar's twee laag. Die voetjies wys na binne, die koppies wys na buite. Daar is kanaalproteïene, daar's groot proteïenmolekules. So hulle gaan jou nou 'n paar vragies oor hierdie skets vra. As ons na daai vragies kyk, 2.4.1 sê identifiseer molekule S en T. Ons gaan nou teruggaan na die skets toe laat ons daarna kyk. Dan sê hulle daar's 'n poree in die kernmembraan. Onthou die kernmembraan is om die kern of om die selkern. Dit word deur byskrif R getoon, die poree, die gaatjie. Beskryf die belangrikheid van hierdie poree by proteïensintese. So ons gaan nou daarna kyk. Dan watter aanduidings in die diagram toon dat hierdie sel groot hoeveelhede ATP produseer? Onthou ATP is jou energie. So ons moet ietsie kyk daar wat met energie te doen het. Sommige lewerselle neem glikose uit die bloed deur die proses van diffusie op. Beskryf hierdie proses. So dit is 'n doeteenvoudige definisie. Diffusie is die beweging van 'n stof van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie
totdat die ewewig opgehef is. Met ander woorde, totdat dit albei kante van die membraan dieselfde is. 2.4.5 gee rede vir die teenwoordigheid van mikrofilie in lewerselle, soos in die diagram getoon. Ons sal nou daarna kyk. En 2.4.6 glikose wat deur lewerselle opgeneem word, kan in 'n stoor koolhidraat omgeskakel word. Met ander woorde, jou lewer bære nie koolhidrate as 'n koolhidraat. Wel, dit is 'n koolhidraat, maar ons noem dit nie koolhidrate nie. So ons bære dit in 'n ander vorm. Nou, glikose is ook deel van koolhidrate, maar wanneer dit in jou lewer gebære word, dan noem ons dit 'n stoor koolhidraat. Sy naam is glikogeen. So daar was 'n bietjie van 'n algemene kennisvragie. Nou mag van hulle in die vraestel ook wees. Jy gaan in later hoofstukke gaan jy daarvan leer. Maar dit is een van jou koolhidrate waarin 'n suiker gebære word. Goed, so kom ons gaan terug na die skema en dan kyk ons wat ons daar ondervind. Die eerste wat hulle gevra het is dat jy S en T moet benoem en dit was in jou vergroting van die selmembraan. So, S was die proteïnmolekuul, daai groot enetjie wat jy daar sien, en T was die fosfolipide. Dan het hulle ook vir ons gevra oor R, die poerie. So hulle het gevra, hoekom is daar 'n poerie in die kernmembraan en wat is sy funksie in proteïensintese? Nou, as ons na proteïensintese kyk, dan het ons gesê dit is waar proteïene gemaak word. En ons het in hoofstuk 1 geleer dat die aminosure in 'n sekere volgorde bymekaar gesit moet word. Ons het ook geleer daai resepie waarin dit in die volgorde moet wees, kom van jou kern af. So die resep is in die kern, maar die ribosome wat die resepie bymekaar moet sit, is buite die kern. So daai poree is baie belangrik om die inligting uit die kern te vat tot by die ribosome waar dit gemaak gaan word. Goed, dan het hulle ons ook 'n vragie gevra oor hoe weet ons dat hier baie ATP vervaardig word en hier ATP is die energie wat ons kry uit selrespirasie. Waarin gebeur selrespirasie? Dit is in mitokondrion. So hier kan ons sien daar's baie mitokondrion. Daar's 2, daar's nog 2, daar's 3, 4, 5 daar aan die regterkant. So, in hierdie skets is daar baie mitokondrion. Jy kan nie net sê daar is mitokondrion nie. Enige sel het mitokondrion nodig, want enige sel het energie nodig om te oorleef. So, enige sel moet kan respireer. Maar een sel soos die lewersel moet baie meer respireer, want hy het baie werk om te doen, so hy het baie energie nodig. So, jy moet sê daar is baie mitokondrion. Goed, en daar is dan vir jou die antwoorde, sodat jy jy kan dit daar pause en dis alles wat ons nou klaar bespreek het, maar daar is dit vir jou netjies uit ingesit soos op die memorandum. Goed groot tiens, ek hoop jy het 'n baie lekker dag verder. Jy het weer eens nie huiswerk nie. Ek en jy sal volgende les aangaan met die hersiening van hierdie hoofstuk. Dankie julle, totsiens.